weer voorspel vir 'n wye gedeelte van die wilde woudtuin. Besoekers en diere word aangeraai om liefs hulself te beskerm teen hierdie woeste winde. Dit dan al vir die nuus om hierdie uur. Bly veilig. Môre, Zibi. Môre, Braam. Annea, Atashes, dis mos nie die diere van die wilde woudtuin nie. Julle is dan ons nie diere van die wilde woudtuin nie. Wat gaan aan? En waar kom al die papiere vandaan? Ek weet nie. Maar al wat ek weet, is dat ons hierdie probleem gaan moet oplos. Want iets is nie vleis nie. En dit is nie hierdie veer nie. Dit is 'n inbreukveer. Wat wil ek ons uitkom? Na dat die moeilikheid gaan vloos. Ja, maar dis nie nou belangrik nie. Skit jou vere reg. Ek voel avontuur. Maats, is jy reg vir Braam die Bronkvol? En die rommel probeer? Ja! Ek kan nie maar die maatjes, is jy reg vir Braam die Bronkvol en die rommel probeer? Nou toe, laat ons wegwees. Ja, laat ons wegwees. Soos julle weet, het reeds al te vreeslik ons wildtuin gisternag getref. Daar is 'n atmosfeer wat hang en dit is glad nie aangenaam te aanskou. En dit ruik ook nie baie lekker nie. Nee, Matilda, my skryer, dit is nie die reuk van varsgebakte pampoenpolvertjies. Dit gee my 'n brand, so brandgevoel in my neus. En ek hou nie daarvan. Dit is dan na my plig. As koning van die wilde woudtuin, om aan te kondig dat alle inwoners maskers moet dra. Man, Niamie! Oeh, ek kry sommer so naar, kom op my maag. Onthou julle daar om draaglike droogte 1990? Ons kan eenvoudig nie weer die pandemie bekostig nie. Rustig. Die maskers is slegs vir tyd en wyl ons die wortel van die rompprobleem gaan opspoor. Tot dan vra ek dat alle inwoners die reëls moet nakom. Wat gaan jy daaraan doen? Jy is die koning van die wilde woudtuin. Jy moet ons help. Julle is reg. Ek is die koning en ek kan julle verseker dat hierdie probleem nie gedoen sal word. Dat ek bitter geagter die kap van die bel sal kom. Iemand is verantwoordelik vir die konsternasie en ek sal dit uitsoek. Nou ja, toe, laat ek wegspring. Ons kry almal mekaar môre weer by die water gehad en ek soek 'n oplossing by elkeen van julle. Maar dit is mos nie reg nie. Hy is dan die koning van die wilde woudtuin. Hy moet met 'n plan opkom. Jy is seker reg, dinkie. Natuurlik is ek reg, Karel. Ek stem saam. Ons kan sekerlik nie wag tot 'n koning Leon met 'n plan kom nie. As hy nie ons wil help nie, sal ons die probleem in ons eie hande neem. Soms is 'n goeie span maak. Maar ek dink ons kan doen met nog iemand in ons span. Iemand wat die wilde woudtuin goed ken. Ja! Iemand soos Tertius of Tertia of Braam. Ooh, hy is die mooiste. Ek bedoel die slimste Bronkvol in die hele woudtuin. Dinkie. Wat ek sê maar net. As koning Leon dit uitvind, maak hy ter taalpastei van jou. Genoeg nou julle twee, ons moet aan die werk spring. Maats, dink julle ons moet vir Braam, Tertius en Tertia toergids inroep om ons te help met hierdie probleem? Ja! Sal julle ons help om hulle te roep? Ja! Jy kom ons tot 3, dan roep ons hulle. Tot 3. Een. Ag nee man, Karel, jy kan hopelose staar. Is jy nie die blaar of wat? Wel. Ag, toe maar wat. Maatjies, julle moet saamtel, né?
Die keer sal ek vinniger tel. 1, 2, 3. Braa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 a
braaf. Ons wil hier met 'n ontspan wees. Ja, ons kort nog iemand om die weepjespan vol te maak. Nee man, silly! Nie daai span nie, die wenspan. Die span wat die rommelprobleem kan oplos. Ja, iemand is verantwoordelik vir hierdie vuilvisprobleem. Is vullis, Karel. Mens noem die goed vullis. Vullis? Maar wat is vullis? Wel, dit is allerhande afvalmateriaal. Dit is goed wat mense nie meer gaan gebruik nie, Karel. Die goed wat hulle weggooi. Ja, net soos Tessa daar sê. Vullis is allerhande goed soos ek dink. Papiere, bottels, koeldrank, blikkies, toppies, proppies en hou daai choppies. Dit is wat vullis is. Wow, Brom! Ek het gebied, jy kan ook sing en lief. Ach ja, maar jy weet ons, dis eintlik so veel lekkerder as jy saam met ander mense sing. So wat sê jy, dat ons 'n bietjie saam sing? Ja! Okay, hoe moes doen dit? Gaan ons saamwerk om hierdie probleem op te los. Ja. Natuurlik is ons in, Brom. Jy vra nog. Maar maatjies, is julle in? Ja. Ek kan nie hoor nie. Ja. Okay, so maatjies, julle gaan saam met ons werk om hierdie rommelprobleem op te los. Ja. Okay, maar dan sê bly. Julle hoor wat die kinders sê, ons gaan saamwerk, maar vir die dag ons moet gou maak, hoor, hierdie son trek water. Laat ons weg wees. Laat ons weg wees. Goeie
my hierdie blitsbulletin om 5. Burgemeester verkiesing om die draai. Die huidige burgemeester Henny van die Wildstuizen het pas bekend gemaak dat die Wilde Wildtuin op die randjie van 'n instorting staan nadat besoekers glo 'n rommelprobleem aangemeld het. Hy raai alle inwoners van die Wilde Wildtuin aan om hulle klagtes vanaand om 7 by die WWKK program aan te meld. Dit dan al van my, Amorei. Wat deur hierdie rommelprobleem veroorsaak word. Met die hoop om die persoon vas te trek wat vir hierdie hele konsternasie verantwoordelik is. Eers na die beurt het ons Lorenza en Rikus Renoste. Prof! Versigtig, Jantjie. Prof! Ons het die hele vertel wat gebeur het. Ek en my man was besig om blaartjies te eet by die groot lekker karreeboom en toe iewers skielik val hy allerminte gespurmer op sy kop. Dit het stikke gespat. Hy was uit verdol, vertel hulle. Ja, karreeboom. Groot karreeboom. Nee, sjoe, dit klink glad nie reg nie. Laat ek uit dan bietjie kyk hierson. Ja, nee, kyk. Dit was definitief dan 'n glasbottel. Een groot glasbottel. Volgende het ons dan vir Marius Max. Marius, vertel ons van jou probleem. Wel, jy weet ons, Bram, ons meisies is al te lief vir pasies en chocoladepasasies en alles wat gemaak is van melkies en toe ek weer sien, toe sit ek vas in een of ander bottel. Nee, kyk Marius, dit was dan definitief 'n plastiek melkbottel gewees, hoor. Daar het jy dit, Marius. Bly weg uit vreemde maatjies en speel eerder saam met jou maatjies, ok? Dankie. Volgende het ons vir Barbie die Barbie. Ok, goed, een klein technische probleempie. Volgende het ons vir Olie Olifant. Kom. Jy kiepels vir my. Ek sal die DSC vir die dag. En so, volg ek elke stukkie tot by die oorsprong van die 10.000 meter hoog. Ek gesigneer die trek vol van die dag. Die volgende oomblik tussen die pakkie en my slurpvas. Daar is so 'n ware peanut pakkie in die middel van jou slurpvas gesit. Nie so, julle gaan met kom help jy so, hoor. Kijk, kom eens kijken wat we kunnen doen, Olie. Oké, ik ga tot 3 talen gaan trekken. Zo, kijk. 1, 2, 3. Kijk! 1, 2, 3. Kijk! Kijk! Zo, dat is heel erg. Dit moet nou baie beter. Ach, dankie, Bram. Ek kan so met jou alles ruiken. Ach, ek is blij, Olie. Lyk my daar is dan nog een inwoner oor met 'n probleem. Ai, daar is sien. Ai, daar. O, genadig tog, Bram. Ek het nog so gewandel langs die wilde woestere. Pie. Toe ek miskienlik in iets trap. O, die pyn is ondraaglik. Help iemand, help asseblief. Kan, laat ek kyk. Daar is dit verseker nie 'n droom. Oh, en dit lyk soos nog 'n glasbottel. Hoe gaan ons dit
al te vreeslik bang vir naalde. Ag, nee, wat koning. Jy is mos die grootste en sterkste inwoner van die hele wilde wildtuin. Dit is tog glad nie so erg nie. Jy gaan net 'n prikkel voel, koning, en dan is alles sommer weer reg. O, ek weet daar nie. Ek slaan nou nog. Ek slaan nou nog koue sweet uit van die vorige keer die tersies my ingespuit. Koning, ag, sien die glasstukkie uithaal. Dit jou baie seker maak. Maat, dit jy ook ons in die klas uit uithaal vooruit vir koning Leon seker maak. Ja! Ons kan nie hoor nie? Ja! Ek het die idee. Kom ons allemaal hou jou poot vast, koning Leon. My mama hou altijd my hand vast wanneer ek insluit om te kry. Nou goed, kom ons kry dit oor en verbaai. Is jy reg, koning? Nee. Gaan hy. Ja. Om die watergat water te steel. Daarom is dit my boom afkap planne.
die keer nie, nee, Hendrina. Ja! Wie die keer nie? Hendrina, ben hier! Ek bedoel, Hendrina!
baie diere kon vergeet gegaan het van die rommel wat hulle geëet het of maatjies, selfs die plante wat hulle geëet het kon vergiftig gewees het deur hierdie rommel wat hulle versprei het. Petrina, dit is glad nie mooi nie om alles se lewens in gevaar te stel. Vir jou gemaak is glad nie regverdig nie. Ja, ek kon amper nie eens asem gekry het nie, want ek is ter plastiek ingestik het in plaas van blare. En dit is nie net Zibie nie. Daar is soveel ander diere wat verstrengel was in plastiek. En gokkers wat in bottels en blikkies vassit. Ja, en selfs, selfs arme koning Leon. Gepraat van koning Leon. Kerk, dis amper tyd dat ons moet terugwees by die water gaan. Ag, wat! Koning Leon sal al te bly wees dat ons die rommelprobleem opgelos het. Hallo! Ek is nog hier! Hendrina, laat ons sommer so onderkry! Oh, so jy dink jy het gewen, Hendrina? Wel, dink weer ek weer. Jy is nie een duisende ander. Ek dink is sterk jy vir jou 'n ander plekkie gaan kry vir jou simpele vakansie oor. Maar se vakansie word nie vir julle ook belangrik nie. Nee! Glad nie. Hendrina, kyk. 'N Wildtuin soos die Wilde Wildtuin is baie belangrik vir al die mense om te kan sien ons diere in ons natuurlike habitat bly. Ekskuus tog, jou gaan op te plaas. Wat is 'n habitat? 'N Habitat is 'n mooi naam vir wilde diere se huise. O, so dis waar diere bly. Permanent. Nou, net so. En dis hoekom ons dit moet oppas. Maar julle, wat gaan ons met al die rommel doen? Julle moet spyt wees. Julle mag bitter spyt wees. Kom ons sê, kom ons gaan soek alles reg, want ons vakansie oor kan wat maak. Ek dink ek gaan liever hier bly in die dag. Tot sy kort vir jou ander blyk het, ek werk tot en aan vir jou. En in elk geval, ek sal met help skoon maak. Die wilder is my huis ook, ek wil nie sy hekke moet sluit nie. Maar julle kom, maar denk gauw daaroor, julle opstaat is reg. Die wildtuin is ons huis en dit is belangrik vir ons om dit op te pas sodat dit nie verniel nie. Om rommel te strooi is nie reg nie. Dit is belangrik dat ons almal dit kan weet en vir ons maatjies vertel, want dan kan alles net skoner wees. Maar hoe doen ons dit, bra? Ek weet, ons kan al die rommel verbrand. Nee, waarom nie? Ons moet dit herwin, hergebruik en verminder. En Zibie, kom ek gee jou 'n voorbeeld om help gou soek. Ons vat nou dit op die en dan pak hom so en dan kan jy enige foto wat jy wil net hierse oplaag. Maar sjoe, julle, hier staan daar nog so'n paar rommel. Kom ons kyk, 'n paar van die maatjies hier so wil julle ons gaan help. Kijk julle aan nog wat, as julle ons wil kom help. Ok, jy kan kom, en nog iemand wat wil help, nog iemand. Kijk, wil jy kom? Ok, kom. En tel ons dan, af wat vir jy kom, sak jy, en tel die rommel op, en dan doe ons het af en slaan. En die rest van julle maatjies, julle moet onthou, dis jy net drie van hulle wat ons daar doen, maar julle kan hier by julle huis in die boek doen. Dit is wat ons moet doen. Onthou om volgende keer wanneer jy papiere sien, dit op te tel en
weg te gooi in die asblik. So was ons die natuur op. Dit dan al van my, Amorei.